Hallo julle, ek is Tannie Mariana en vandag lees ek 'n story uit die boek Stories van Hoop, geskryf deur Lizinda Beer en Kari Walt en geïllustreer deur Jarius Senekal. Vandag se story gaan oor die glaspotjie. Lilla kyk met verwondering na haar mooi geskenk. Dis die allerfraaiste groen glaspotjie met 'n liggie binne. Wanneer jy die liggie aanskakel, verkleur Lila se kamer in sagte groen, Lila se gunsteling kleur. Die glaspotjie kry 'n spesiale plekkie op Lila se speeltafel, waar sy dit elke dag kan sien. In die aand kan sy nie wag dat dit donker moet word, sodat sy die liggie van die glaspotjie kan aanskakel nie. Met 'n tevrede glimlag kyk sy vir haar glaspotjie terwyl sy vir Klaas Pakkie wag om sand in haar oë te kom strooi. Een oggend staan Lila met 'n lied in haar hart op. Sy neurie 'n liedjie terwyl sy vinnig vir skool regmaak. Sy is besig om tande te borsel toe sy iets hoor breek. Dit klink vir haar soos glas. Sy laat val haar tandeborsel en hardloop. Sy storm in haar kamer in. Haar boetie staan daar met groot gerekte oë. Op die vloer lê haar glaspotjie in stukkies. Boetie probeer om verskoning vra, maar Lila jaag hom uit haar kamer weg. Sy kniel by haar stukkende potjie. Haar hart voel net so stukkend toe die stukkies groen glas wat om haar lê. Lila voel nie net hartseer nie, maar ook baie kwaad. Mama kom aangehardloop en kyk wat aan die gang is. Sy kry vir Lila daar huilend op die grond tussen die glasstukkies. Mama probeer troos, maar Lila is ontroosbaar. Sy huil net harder. Later troos pappa haar. Lila, ons kan sien dat jy baie hartseer is. Kom, ons kan die potjie weer regmaak. Huilend sê Lila, my potjie sal nooit weer dieselfde wees nie. Pappa begin rustig om al die glasstukkies bymekaar te maak. Dit sny sy hande, maar hy gee nie om nie. Lila se hart bly steeds baie seer. Sy kan nie ophou dink aan haar stukkende potjie nie. Sy word sommer van voor af kwaad vir Boetie. Ek wens dat alles net weer kon wees soos voor my potjie gebreek het, dink sy hartseer terwyl sy blink trane uit haar oë vee. Papa doen soos hy beloof het. Nadat hy al die stukkies glas opgetel het, gaan hy na die motorhuis. Stukkie vir stukkie begin hy die gesplinterde glas met sy sterk gom aan mekaar te plak. Dis 'n langsame werk. Aand vir aand met slaaptyd lê Lila en verlang na haar glaspotjie met sy liggie wat die kamer so sag groen kleur. Haar glaspotjie se plekkie op haar speeltafel is so leeg. Op 'n dag is pappa klaar met die glaspotjie. Hy hou dit na Lila uit. Lila is glad nie opgewonde nie en draai haar kop weg. Sy wil die glaspotjie reggemaak terug hê. "My glaspotjie lyk glad nie mooi nie, pappa," kla sy en wil weer begin huil. "Een mens kan al die krake sien." Papa sit die glaspotjie met die liggie op Lila se speeltafel en prop dit by die muur in. "Lila, dalk moet jy wag tot dit donker is en dan die liggie aanskakel. Kyk dan hoe lyk jou glaspotjie." Lila trek haar mond en haar gesig lyk maar taamlik suur. "Ek wil hê my glaspotjie moet wees soos voorheen, voordat Boetie hom gebreek het." Daardie aand
klim Lila in die bed en bekyk die glaspotjie op die speeltafel. Sy besluit om vrede te maak met Boetie wat haar glaspotjie gebreek het. Sy haal die boksie waarin die glaspotjie verpak was uit en besluit om dit liewers weg te pak. Sy wil toch nie heeltyd herinner word aan wat met haar glaspotjie gebeur het nie. Sy raak aan die glaspotjie om dit weg te pak. Sy byt haar onderlip vas. Dalk moet ek net vir oulaas die liggie aanskakel voordat ek die glaspotjie wegpak. Lila skuif onder die komberse in en druk die skakelaar. Plat op haar rug en met glaspotjie se liggie aangeskakel, val Lila se mond oop van verbasing. Die glaspotjie, sy liggie is sommer anders, besef Lila verwonderd. Daar staan nou nie meer lig, baie meer lig. Lila se oë beweeg teen die muur langs, tot bo teen die plafon. Oral op die muur en plafon is patrone soos die glaspotjie se liggie deur die groen glas skyn. Met tye flikker die liggie. Dit lyk vir Lila asof die patrone dans. Lila is so opgewonde. Sy spring op en hardloop na papa om hom te vertel. Kom papa, kom kyk, self. Lila kan nie langer wag nie. Sy gryp papa se hand en trek hom tot by haar glaspotjie. Met haar hand in syne kyk Lila en papa stil na die patrone en sagte groen lig wat uit die glaspotjie skyn. Papa kyk liefdevol na Lila. Lila, hierdie glaspotjie met sy liggie kan ons altyd herinner dat God uit die sleg iets moois kan doen. Die einde. Om oor te dink, wat kan ons dink, doen en sê, as iemand ons seer maak? Wat het gebeur wat haar anders na haar glaspotjie laat kyk het? Nou wie toe kan ons gaan, wanneer ons seer kry of hartseer raak? Wanneer ons seer kry, is God daar. Hy wil ons heel maak. Net soos Lila se glaspotjie nooit weer soos voorheen kan wees nie, sal ons lewe ook nooit weer dieselfde wees nadat ons harte seer gekry het nie. Maar as ons God toelaat, kan hy uit die sleg iets goed doen. Here, ek weet dat daar tye sal wees wanneer mense my seer maak. Here, sal U my help om hulle te vergewe? Here, help my ook om dit wat U in die Bybel beloof te onthou en daaraan vas te hou wanneer dit nie so goed gaan nie. Amen. Hierdie storie is vertaal en gelees deur Marianne Lawrence. Bestellings vir hierdie boek, Stories van Hoop, is beskikbaar deur e-pos by storiesvanhoop1@gmail.com of skakel 071-364-3218.